Goeiedag, baie welkom by hierdie oordenking. In ons reis met die Here het ons hulp nodig. Ons het mense nodig. Is nie 'n reis wat jy op jou eie kan onderneem nie. En ons kyk na drie belangrike verhoudings vandag, wat jy nodig het en wat vir jou geweldig baie gaan beteken in jou geloofslewe. Ek lees vir ons wat Paulus skryf aan Timoteus. Hy sê, aan Timoteus, my ware kind in die geloof. En hier is die eerste een. Dis so 'n ouer kind verhouding. Dis 'n Paulus wat jy moet hê in jou lewe. En dan is haar die Timoteus wat jy moet hê in jou lewe. Paulus sê vir Timoteus, Timoteus, dit wat ek aan jou doen, moet jy nou aan ander ook doen. Dit wat ek vir jou doen, moet jy vir ander mense ook doen. So, eintlik Timoteus, jy moet ook 'n Paulus word. En dan is daar die Barnabas. Dis Paulus se goeie vriend. Die dinamika in hierdie drie soort verhoudings verskil van mekaar. Die Paulus gee baie. Hy's ouer, hy het meer ervaring. Timoteus ontvang meer. Daar's 'n ingesteldheid wat nodig is by hom om te kan leer. Hy moet leerbaar wees. En dan is daar die Barnabas, wat net die vriend is, wat alles deel. Die een wat jy nie kan beïndruk nie, maar jy kan hom ook nie teleerstel nie. Dis 'n verskillende dinamika en dit het met verskillende aspekte met die geloofslewe te doen. Gordon MacDonald was 'n predikant gewees vir 50 jaar. Hy was baie bekend en baie geag in baie kringe. En hy is aan die einde van sy lewe gevra, wat het jy geleer en wat sal jy sê is baie belangrik om van ag te neem in jou groei en in jou verhouding met die lewe? En sy antwoord was, ek het met 5 soorte mense te doen gekry. Die VRPs, the very resourceful people in die lewe. Ek wil sê die Paulusse. Hy sê dit is die persone wat jou passie aanwakker vir die Here. Wat jou laat droom, wat jou inspireer as jy by hulle is. Dan was daar die VIPs, die very important people in jou lewe. Hy sê dis my vriende gewees. Dis hulle by wie ek net myself kon wees. Dis hulle wat altyd goed dink van my, al doen ek wat, maar wat vir my die waarheid ook sal vertel in my lewe. En ek kan sê, dis die Barnabasse in ons lewe. En dan, sê, is daar die VTPs, die very teachable people. Dit is die mense vir wie jy iets kan beteken en vir wie jy iets kan gee. Mense wat jou pad langs kom, wat miskien jonk is, onervare is, en met wie jy jou ervaring kan deel. Ons kan sê, dis die Timoteusse in jou lewe. Maar dan noem hy 2 ander soort mense ook. Hy sê, die very nice people. Hy sê, hulle deel net jou passie, en hulle sê net vir jou wonderlik jy is, maar as die moeilikheid kom, is hulle nie daar nie. Is net very nice people. En dan is daar the very drainy people. Dis die mense wat al die energie uit jou uitvat. Dis gewoonlik mense wat groot behoeftes het. Hy sê, wat hy ontdek het in sy lewe, is dat hy geneig was om te gaan na baie tyd te spandeer met die mense wat baie dreinerend is van aard, omdat hy voel, hulle dalk met 'n rede sy pad langs gestuur is. Hy moet hulle red, hy moet hulle help. En dan na die very nice people toe, want die mense laat hom baie goed voel, want hulle vertel net vir hom hoe wonderlik is hy, en hy kan niks verkeerd eintlik doen nie. En hy het besef dat hierdie 2 soorte mense of verhoudings waarmee hy te doen kry, eintlik te doen het met ego-behoeftes wat hy het. Mense wat vir hom sê hoe goed hy is, en dan mense wat hy kan help, wat niemand anderster kan help nie. En hy het uitgevind dat dit nie 'n goeie manier is om sy lewe in te rig nie. En hy het besluit dat hy die meeste van sy tyd gaan spandeer op die Paulusse, op die Barnabasse en die Timoteusse in sy lewe. So hier is sy uitnodiging.
om net bewus te raak van wat die dinamika is met die verhoudings wat jy het met mense. En veral met die mede-Christene. Want wat jy nou nog kyk is mense wat jy nodig het en wat jou nodig het, wat jou veral gaan help in jou verhouding met die Here. Daar's min dinge wat jou so strek as 'n Paulus te wees, as jy iets vir iemand anderster moet leer en moet gee. Daar's min dinge wat jy so nodig het in die tyd as alles donker is om jou. Want Paulus leer Timoteus wat hy moet doen met verwerping, wat hy moet doen met teleerstelling, wat hy moet doen met wat die lewe na hom toe bring. So die eerste uitnodiging is, raak bewus. En dan is die verdere uitnodiging om intentioneel daarom te raak. Jy weet, om 'n Paulus te hê is iets wat baie eie was en gewoon was in die vroeë kerk. Dit is hoe Jesus te werk gegaan het in sy bediening. Hy het 12 disippels geroep en had hy baie tyd met hulle spandeer. Een tot een tyd in die stories wat ons lees, lees ons hoe hy Petrus help en reg help en leer en bystaan dat hy kan groei in sy geloof. Dis dalk wat ons nodig het en wat jy nodig het. So die groot vraag is dan om net te vra, begin deur die Here te vra. En dan om te soek en te kyk, waar is hierdie mense in my lewe en hoe kan ek sulke soort verhoudings kweek, sodat ek ook kan ontwikkel en kan groei in die lewe wat die Here vir my het. Kom ons doen 'n gebed saam. Vader, ons dankie vir die lewe wat U vir ons gee. Dankie vir die mense wat ons pad langs kom, help ons om agter te kom, wie hulle is, wat gebeur in die spasie tussen ons en hulle, en waarna toe U ons roep en waarna toe U ons uitnooi. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen.